Ons lees dan saam 'n baie bekende gedeelte. Moses het sy skoonvader Jethro, die priester van Midian se kleinvee opgepas. Hy het die kleinvee diep die woestyn ingejaag en uitgekom by die berg van God by Horeb. Daar het die engel van die Here aan hom verskyn in 'n vuur wat uit 'n doringbos opvlam. Moses het gesien daar is 'n doringbos aan die brand, maar die doringbos word sowaar nie verteer nie. Toe dink Moses, ek moet afdraai sodat ek na die buitengewone verskynsel kan kyk. Waarom brand die doringbos dan nie uit nie? Toe die Here sien dat Moses afgedraai het om dit van nader te bekyk, het God na hom geroep uit die doringbos. Moses, Moses. Hy het geantwoord, hier is ek. Toe sê die Here, moenie nader kom nie. Trek jou sandale van jou voete af, want die plek waarop jy staan is heilige grond. Daarop sê die Here vir Moses, ek is die God van jou voorvader, die God van Abraham, die God van Isak, die God van Jakob. Moses het sy gesig bedek, want hy was bang om na God te kyk. Die Here sê toe, ek het die ellende van my volk wat in Egipte is duidelik gesien. Hulle noodkreet oor hulle slawedrywers het ek gehoor. Ja, ek ken hulle lyding. Ek het afgekom om hulle uit die hand van Egipte te red en hulle uit daardie land te laat optrek na 'n goeie en uitgestrekte land, na 'n land wat oorloop van melk en honing, die woonplek van die Kanaaniete, die Hittite, die Amoriete, die Feresiete, die Hiwiete en die Jebusiete. En nou kyk, die noodkreet van die Israeliete het my bereik. Ek het ook die verdrukking waarmee Egipte hulle verdruk raak gesien. Gaan dan nou, ek stuur jou na die Farao om my volk die Israeliete uit Egipte te lei. Moses het egter vir God gesê, wie is ek dat ek na die Farao kan gaan en dat ek die Israeliete uit Egipte kan lei? Die Here het geantwoord, ek is immers by jou. En dan dit sal vir jou die teken wees dat dit ek is wat jou gestuur het. Wanneer jy die volk uit Egipte gelei het, sal julle God op hierdie berg dien. Die gedeelte wat so bekend is, broers en susters, is 'n gedeelte wat vir ons vertel van iemand wat alles behalwe op 'n hoogtepunt in sy lewe was toe hierdie gebeure daar by die brandende bos plaasgevind het. Dit vertel vir ons 'n verhaal van iemand wat groot geword het as 'n Egiptiese prins in 'n paleis. Dit vertel vir ons van iemand wat deur sy eie worstelinge in sy lewe gegaan het. Hoog aangeskrewe in Egipte as Egiptiese prins, en die volgende oomblik was hy iemand wat absoluut niemand was uiteindelik nie. Dit vertel vir ons 'n verhaal van iemand wat na 40 jaar in die paleis in Egipte 40 jaar deurgebring het in die woestyn van Midian. Van iemand wat groot invloed gehad het na iemand toe wat absoluut geen invloed gehad het rondom hom, behalwe die invloed wat hy gehad het op die kleinvee wat hy opgepas het nie. Van 'n prins na 'n niemand. Iemand wat Hebreëus van geboorte was, maar wat as jong man groot geword het as 'n Egiptenaar. En nou op die ou end bevind hy hom in die woestyn van Midian, waar daar geen van sy mense van die Hebreërs naby hom is nie. Iemand wat soos 'n verkleermannetjie deur die lewe gegaan het. Die ene oomblik is hy dit, die volgende oomblik is hy dat. Iemand wat amper geen identiteit van sy eie het nie. Hy was nie meer welkom aan die Egiptiese hof gewees nie. Sy eie Hebreërs, sy Hebreëse agtergrond het waarskynlik maar net gestrek tot op die ouderdom van 3 of 4 jaar oud. So eintlik weet hy niks van die familie, van die mense van wie hy deel is van die Israeliete nie. Hy weet eintlik niks van hulle nie. Dalk so hier tussen daar, hier en daar, ergens waar hy rondbeweeg het, ook as 'n Egiptiese prins tussen die Joodse slawe, die Israeliete wat daar in Egipte slawe was, het hy dalk maar ietsie hier en daar gehoor van die God wat hulle aanbid en die God wat hulle ken. Maar eintlik 'n niemand. 'n Iemand wat maar daar vir 40 jaar agter die skape aanloop in 'n dorre woestyn, waar daar geen slawe is wat vir hom enigiets bring om te eet of te drink nie, waar hy die swaar kry ken wat die woestynlewe bring. Iemand sonder 'n stem, iemand wat nie gehoor word wanneer hy ergens praat nie, is maar net die geroep agter die skape en die skape wat sy stem hoor. En as God dan vir hom ontmoet, die God van sy nasie van oorsprong van die Israeliete, dan is die vraag op Moses se lippe, wie is ek? Wie is ek op die ou end? Dit is iemand wat met hierdie verlede agter hom, iemand is wat eintlik gesoek word. Wat iemand wat 'n Egiptenaar doodgemaak het, wat moes vlug vir sy lewe. In Egipte is daar 'n losprys op sy kop. Die opdrag van die farao is, maak Moses dood. En dit is die opdrag wat nog steeds bo oor sy kop geskrywe staan. En dan as die Here vir hom roep, dan sukkel Moses om sy eie identiteit te ken. Hy weet nie lekker wie hy is nie. En dan kom God, wanneer God hom kies, dan is dit vir Moses die laaste ding wat uiteindelik moes gebeur. En as ek en jy ook iemand moes kies op die ou end om die volk van God uit Egipte, uit die slawerny uit te lei, dan sou ek en jy waarskynlik ook, wanneer ons op papier gesit het en gesien het wie Moses is en wat is Moses se verhaal en waar kom Moses vandaan en die feit dat daar 'n losprys op sy kop is in Egipte, as hy in Egipte kom, dat hy waarskynlik doodgemaak gaan word, dan sou ek en jy waarskynlik nie gedink het Moses is nou eintlik die aangewese ou om te roep nie. En tog, wanneer God deur sy genade uitreik na sy volk, wanneer hy die geroep van sy volk in slawerny en die swaar kry en die ellende wat hulle deurgegaan het van dag tot dag, wanneer die Here dit hoor en die Here besluit die tyd het nou aangebreek, na 400 jaar, wanneer hy sy hand gaan uitsteek na sy volk om hulle daar uit Egipte land uit te red, dan kom die Here na Moses toe en hy roep vir Moses. 80 jaar oud, 80 jaar oud, al strompelende daar in die woestyn agter die skape, en roep die Here vir Moses. Moses, wat om van selfsprekende redes voel, hy is te gering, hy het geen aansien nie, hy is eintlik niks, hy is 'n niemand wat ergens daar in die woestyn lewe. Dan kom die Here en hy roep hierdie man wat self te gering voel. Iemand wat selfs ook sukkel om te praat. Mens kan nou dalk vir jouself wonder, watter vrymoedigheid is daar nog by 'n mens oor om met ander mense te praat as jy 40 jaar in die woestyn alleen agter skape aan geloop het. Maar dis nie hoe hierdie gesprek begin nie. Wanneer God hierdie gesprek met Moses daar by die brandende doringbos begin, dan vra God nie van Moses enige bekwaamheid nie. God kom nie en hy sê vir Moses, weet jy, ek het jou raak gesien. Ek sien dat jy nogal iemand is wat jou woord goed kan doen. Ek sien dat jy iemand is wat met selfversekerdheid kan opstaan en jou stem hoorbaar kan maak. En ek dink jy is die aangewese persoon om te gaan opstaan in die hof van die farao, by wie jy eintlik gesoek word om doodgemaak te word. Ek sien bepaalde begaafdhede in jou raak, Moses. Dis nie wat die Here sê nie. Wanneer die Here met Moses begin praat oor hierdie roeping wat hy vir hom het om sy volk uit Egipte land uit te lei, dan hoor ons dat God is aan die woord oor homself. Hy sê, ek het die ellende van my volk raak gesien. Ek het die noodkrete van my volk gehoor. Ek ken die lyding wat hulle deurgaan. En nou het ek afgekom om iets te doen aan hierdie nood en ellende wat daar by hulle is. God se roeping van Moses begin nie by Moses self en enigszins by sy eie bekwaamhede nie. Dit begin by God. God wat sien, hoor en afkom om te red. En vir jou en vir my broers en susters is dit vanmôre 'n belangrike ding om te hoor in ons eie lewens, dat ons saamwerk met God. Ons diensbaarheid in die hand van God. Ons bruikbaarheid vir God om sy koninkryk hier op aarde te bou, begin nie by my en jou eie vermoëns nie. Maar dit begin by 'n God wat 'n hart het vir mense wat in nood is. En ons weet uit die woord van die Here dat die Israeliete het geroep uit hulle nood, maar ons weet ook dat daar baie mense in hierdie wêreld, biljoene mense in hierdie wêreld is, wat nie van hulle kant af die behoefte het om te roep na God uit hulle nood van verlorenheid en van hulle nood om sonder God te leef en uiteindelik op pad te wees na die ewige verderf toe nie. Maar dat God weet dat in hulle harte hulle eintlik roep. God roep nie vir ons om uit dit wat ons bied iets verder daarmee te maak nie. God roep vir my en vir jou omdat hy 'n hart het vir mense in nood. Omdat God hande en voete nodig het om sy liefde en om sy genade uit te dra na mense in nood. Soos wat Moses op die ou end die draer moet wees, die hande en voete van God, om God se liefde vir sy volk gestalte te laat aanneem, om God se liefde vir sy volk sigbaar te maak. So is ek en jy ook geroep as draers van hierdie liefde van God. Ons word nie geroep om uit niks uit iets te maak nie. Ons word nie geroep asof ons enige bekwaamheid het om dinge te kan doen wat in die lewens van ander mense van betekenis en waarde is nie. Ons het nie die woorde om met ander mense 'n gesprek te kan tree en 'n getuienis te kan wees wat meebring dat daar 'n ommekeer in hulle lewens plaasvind en dat hulle vanuit die duisternis na die lig beweeg. Ons het dit nie in onsself nie. Hierdie gedeelte wil vir my en vir jou sê, ons nuttigheid, ons bruikbaarheid vir God begin by God en nie by jou of by my nie. God maak homself aan Moses bekend. Moses, soos ek reeds gesê het, het op daardie stadium nie eintlik geweet wie is God nie. Hy het ergens op 'n manier het hy gehoor by die Israeliete dat daar is 'n God van die vaders van Abraham, Isak en Jakob. Maar wie hierdie God is en hoe hierdie God werk, het Moses nie lekker verstaan nie. Wat Moses wel raak gesien het, as hy iets geweet het van hierdie God van die Israeliete, is dat dit lyk asof hierdie God van die Israeliete nie eintlik omgee vir sy mense nie. Dat hulle jaar na jaar en dekade na dekade en uiteindelik in 400 jaar lank, dat hulle leef in hierdie uiterste ellende van slawerny daar in Egipte. Dit is wat Moses raak gesien het. 'n God wat lyk asof hy dalk op 'n manier afwesig is, asof hy nie daar is tussen sy mense nie. Verder het hy aan die Egiptiese hof, het hy geleer dat daar vir elke mens eintlik maar sy eie God is. Jy kan maar soos die Engelsman sê, pick and choose tussen al die gode wat daar is. 'n Verskeidenheid van gode. Daar's 'n God van die rivier, daar's 'n God vir die son en die maan. Vir enige iets is daar 'n God. Hierdie verskeidenheid van gode, dit is wat hy vir 40 jaar mee groot geword het. En nou, hier in die woestyn van Midian, is sy eie skoonpa Jethro, is hy 'n Midianitiese priester. Ons is nie seker oor vir watter God Jethro 'n priester was nie. Waarskynlik een of ander vorm van 'n woestyngod wat daar was. So hier leef hierdie Moses wat hierdie vae wêreld, hierdie verwarde wêreld voor hom het wanneer hy dink en wanneer hy praat oor God. En kom die Here en kom stel hy homself aan Moses bekend. Moses, ek is die God van jou voorvaders van Abraham, Isak en Jakob. En wanneer Moses vir God ontmoet, dan weet hy, dit is God. Nou het ek met die ware God te doen. Die God van Abraham, Isak en Jakob, Die God wat uiteindelik getrou bly aan sy volk, wat in sy liefde uiteindelik hou by sy beloftes. Al het jy as mens gedink dat hy op 'n vroeër stadium homself moes hou aan hierdie beloftes, het hierdie God sy unieke tyd. Hy is soewerein, hy besluit self. En nou op hierdie spesifieke moment is dit sy tyd wat hy gekies het om uit te reik na sy volk toe. En dan sien ons hoe Moses op die ou end sy gesig verberg voor die Here. Daar vind in 'n sekere sin, sou ons dalk kon sê, dat daar een of ander manier amper 'n bekering plaasvind in Moses, hierdie oorweldigende besef dat hy nou met al die gode wat in sy kop gemaal het oor baie jare heen, dat hy nou hier te doen het met die enigste en met die ware God. En dis by hierdie God wat Moses se begin is in sy uitvoering van dit wat God van hom vra. Moses, ek stuur jou. Jy weet nie lekker wie jy is nie. Jy voel baie onbelangrik. Jy's baie verward. Jy's bang vir die Egiptenare, want hulle soek jou lewe. Maar ek stuur jou na die Farao toe. Moses weet, ek is nie geskik nie. Ek is nie geskik nie. Ek is nie geskik. Ek is te gering om hierdie taak aan te pak. Dit sit as het ware nie in my broek enigszins om hierdie taak aan te pak nie. Ek het nie die moed nie, die kennis nie, ek het nie die taal nie, my tong is nie vloeiend genoeg nie. Daar's niks wat ek in my het om hierdie opdrag uit te voer nie. En dit is waar ek en jy ook baie keer in ons lewens sit. Daai gevoel van ek kan nie. Ons het so 'n paar Sondae terug by Efesiërs 4 ook stilgestaan by die feit van hoe dit gebeur het in die NG Kerk, dat daar by lidmate 'n gevoel van onmagtigheid gekom het, 'n gevoel van onvermoë gekom het, omdat die taak en die verantwoordelikheid van individuele gelowiges al meer verskuif is na die ampte in die kerk, na die ouderling en die diaken en die dominee. Hulle is die mense wat oor God praat, hulle is die mense wat bid wanneer daar gebid moet word, wat mense aanspreek wanneer aangespreek moet word, wanneer daar nood is en ellende is en siekte is en pyn is by lidmate, dan is hulle die mense wat moet bedien. Ons het uit die woord van die Here uitgesien dat dit 'n verkeerde verstaan van die skrif is, dat die kerk in 'n sekere sin gedwaal het wat dit betref, en dat elke lidmaat 'n geroepene en 'n gestuurde van die Here is. En dan is die vraag, wie is ek nou om oor my geloof te praat? Na ek nou so groot geword het, nadat ek nou hierdie lang pad by die kerk geloop het, waar dit eintlik maar gesê is dat die lidmate is nie mondig genoeg om oor die Here te praat en om te bid en om vir ander van die Here te vertel nie. Daar's mense wie se job dit is om dit te doen. Wie is ek nou? Watter opleiding het ek? Watter kennis het ek van die woord van God om met ander mense te kan praat oor hulle verhouding met die Here? Here, as U dan nou op 'n manier in hierdie tyd van besig wees met U woord, van besig wees met hierdie oorkoepelende tema van die meesterplan, dat elkeen van ons geroep en gestuur is, Here, hoe kan ek nou in hierdie prentjie inpas? Hoe kan ek 'n draer wees van die woord van God en die liefde van God na ander mense toe? Ek is maar net ek. Ek het nie daai kennis nie. Ek het myself so verlaat op dit wat Sondag verkondig word in die woord van die Here, dat ek self eintlik maar op 'n manier die minimum besig was met die woord van God, om self die woord van God te ondersoek en self die woord van God te leer ken. Ek het my verlaat, vir hoe lank het ek my verlaat daarop, dat ander mense vir my vertel wat staan in die Bybel. Dat die dominee die een is wat moet verduidelik wat in die Bybel staan. En ek self nie altyd regtig besef het dat ek die verantwoordelikheid het om toe te laat dat die Here voortdurend met my op persoonlike vlak praat deur sy woord nie. Ek is onvoorbereid vir hierdie taak wat nou aan my voorgehou word om te sê dat die woord van God sê dat die kerk van die Here Jesus Christus bestaan uit individuele gelowiges wat almal individueel geroep en gestuur is om God se herstel, God se verzoening, God se vergifnis, God se nuwe lewe in Christus deur die Heilige Gees, om dit uit te dra na ander mense. Ek is net nie reg daarvoor nie. Ons sien dat die Bybel probeer nie hierdie gevoel wat Moses het van ek kan nie, dat die Bybel dit wegpraat nie. Dis in ons gesigte. Dis in ons gesigte waar Moses sê, ek kan nie. Ek kan nie hierdie taak en hierdie verantwoordelikheid nakom nie. Moses erken sy geringheid. Soos wat ek en jy ook miskien vanmôre ons geringheid voor die Here sal erken en sê, Here, ek kan nie. Ek is nie in staat om dit te doen nie. God se antwoord aan Moses is nie om Moses nou op te pomp en nou vir Moses te sê, ag nee Moses, jy onderskat maar net jouself. Jy dink te min van jouself. Moses, wat eintlik moet gebeur, is dat jy moet meer van jouself dink. Jy moet besef dat jy het bekwaamhede in jou. Daar is sekere dinge in jou wat maak dat jy eintlik 'n baie geskikte persoon is om die evangelie van God se genade die wêreld in te dra nie. God sê nie vir Moses, Moses jong, weet jy, jy het eintlik baie potensiaal. Jy is nou nog nie lekker op die regte plek nie, maar as in jou is daar 'n hele klomp potensiaal en wat eintlik nou net moet gebeur, is dat jou potensiaal moet ontwikkel word sodat jy instrument in God se hand kan wees nie. Dit is nie wat die Here vir Moses sê nie. Moses moet baie mooi verstaan dat daar geen bekwaamheid in homself lê nie. Soos wat ek en jy ook baie mooi moet verstaan dat daar ook geen bekwaamheid in onsself geleë is nie. God soek nie bekwaamheid by my en jou nie. Hoor jy mooi? Wanneer God besluit hy wil jou gebruik, dan wil hy nie jou gebruik op grond van enige bekwaamheid wat daar binne in jouself is nie. God sê uiteindelik vir Moses, ek sal met jou wees. En dit is die hele keerpunt in hierdie verhaal. Dit is wat maak dat iemand wat gering is, soos wat ons tema vir vandag sê, doodreg raak vir die werk in God se hand. Dit is die moment wanneer dit deurdring dat God wat geen bekwaamheid in jou en my soek nie, geen talente in my en jou soek wat ons van nature het nie. Wanneer dit deurbreek, is dat jou bekwaamheid en my bekwaamheid en Moses se bekwaamheid lê in die teenwoordigheid van God by diegene wie hy roep. Dis een boodskap reg deur die Bybel. Dat God wanneer hy roep, dan roep hy dikwels die mees onwaarskynlike persoon wat jy in jou lewe dink geroep moet word vir hierdie taak. Dawid, 'n skaapwagtertjie. Die profeet Amos was ook 'n skaapwagter gewees. Mense in daardie tyd wat skaapwagters was ver weg van die skole af, was ver weg van opleiding af, was waarskynlik mense wat nie eers kon lees en skryf nie. Nehemia, wat ook sê hy is te jonk, my ouderdom is nog nie daar, dat ek nou met groot mense kan gaan praat nie. Hy word geroep. Wanneer Jesus kom en hy roep mense om hom te volg, om sy disippels te wees, om uiteindelik die evangelie te begin uitdra na die hele wêreld, dan roep hy vissers. Hy roep gehate mense soos Tollenaars, Matteus wat hy ook roep om deel van sy disipelkring te wees. Die op 'n ironiese en eintlik humoristiese wyse, wanneer God iemand roep om die grootste gedeelte van die Nuwe Testament te skryf, dan roep hy Paulus. Paulus wat die grootste vervolger is van die Christene, en lees ons in die boek Handelinge. Paulus wat alles doen om Christene net aan die kaak te stel en om die hele Christelike evangelie te stop, dat hierdie evangelie verder versprei. Dan roep God vir Paulus. Nie omdat Paulus bekwaamheid het nie, maar omdat die Here hom bekwaam maak. Ons hoor ook uiteindelik, hoor ons ook in hierdie gedeelte waar die Here vir Moses sê, ek sal by jou wees, en dit is waar jou krag lê, in my teenwoordigheid by jou. Hoor ons dieselfde wat die Here Jesus op die ou end ook vir sy disippels sê, wanneer hy vir hulle die opdrag gee en te sê, gaan en verkondig die evangelie. En wanneer mense tot bekering kom, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En kyk, as ek nou vir julle sê, dis julle werk. Gaan en dra die evangelie uit. Kyk, ek is met julle al die dae van julle lewe, tot aan die volëinding is ek met julle. So broers en susters, jy het miskien al by geleentheid daar in omstandighede gewees waar dinge rondom jou gebeur, waar mense dinge rondom jou sê, waar daar binne in jou hierdie gedagte of hierdie gevoel gekom het, maar ek moet nou my mond oopmaak. Ek moet nou praat in hierdie omstandighede. Ek moet iets sê oor God en oor Jesus. Jy was miskien al in die situasie gewees waar jy by 'n klein kind van jou gesit het en waar jy besef het dat hierdie klein kind dit nodig het om die evangelie te hoor van 'n God wat liefhet, 'n God wat sy seun gestuur het, 'n God in wie daar vergifnis van sonde is. Wanneer jy in 'n verhouding staan met hierdie God, wanneer jy hierdie verlosser Jesus Christus aanvaar het, dat daar vergifnis is vir jou sonde. En dan bly oupa of ouma uiteindelik maar stil, onbeholpe, onbeslae en voel net nie die entoesiasme en die gehoorsaamheid en gewilligheid om wel daai treetjie te gee, om iets van Jesus met daardie persoon te deel nie. Miskien ry jy ergens op pad na 'n vergadering toe, of het jy 'n geleentheid per motor saam met iemand gekry om by jou kinders te gaan kuier. En is daar in daardie gesprek in die kar, is daar hierdie momente wanneer jy dit beleef dat jy eintlik, dit voel vir jou, jy moes eintlik nou iets kon gesê het oor die evangelie van God se genade en liefde. En dan bly jy stil op die ou end. En dan agterna, en dan voel jy skuldig. En dan dink jy maar, ek moes eintlik iets gesê het. En jy voel teleurgesteld in jouself dat jy nie iets gesê het nie. Dat jy nie jou mond oopgemaak het om te praat oor hierdie God van liefde nie. En dan gaan dit maar weer verby. 'n Mens, jy leef het maar so half dood. En dan kom weer 'n geleentheid, en dan kom weer 'n geleentheid, en hierdie hele proses herhaal hom maar self elke keer voortdurend weer in jou lewe. Waar jy net nie daardie krag het, as het ware, om daai tree te gee in gehoorsaamheid aan die Here nie. Die Bybel wil vir jouself sê, jy is doodreg. Jy is doodreg as jy nie die vermoë het nie. En eintlik, in 'n sekere sin, is jy op presies die regte plek om te wees. Want wanneer jy nie kan nie, wanneer jy nie kan praat nie, wanneer jy nie die woorde het nie, en nie die woorde ken en presies weet hoe en wat om dit te doen nie, is dit die regte plek om te wees. Jy is presies op die regte plek. Jy's doodreg om die evangelie van God se genade te kan uitdra, want dit is hy wat deur jou wil werk. Wanneer jy jou mond oopmaak en jy begin praat in die geloof, dan is hy die een wat deur sy Heilige Gees vir jou die woorde wil gee. Hy wil vir jou die belewenis gee dat hy in beheer is. Dat hy God is en nie jy nie. Dat hy deur jou wil werk. Jy is op die ou end niks anders maar net as 'n kanaal waardeur sy liefde en sy genade na hierdie wêreld toe moet vloei nie. En jy moet maar net die kraan oopdraai dat hierdie genade kan vloei deur die geloof gehoorsaam te wees aan die opdrag wat voor jou lê. Moses, gaan. Gaan na die Farao toe. Gaan sê vir die Farao, my volk wil ek uit Egipte land uit bevry. En as jy nie, dis goed dat jy nie kan nie. Jy moet 'n boodskap oordra en jy gaan daarmee sukkel. So kom ek gee maar vir Aaron jou broer, dat hy maar saam met jou ook loop. En waarskynlik sal Aaron op die ou end ook vir jou die bewussyn gee daarvan, ek is met jou. Gaan Moses, maar ek steun nie vir jou alleen nie. Ek gaan saam met jou. Ek is saam met jou, waar jy ook al mag wees en watter omstandighede jy ook al mag wees, waar jy die voorreg geleentheid kry om hierdie woord te kan uitdra. So broers en susters, ek glo dat die vraag van vandag vir my en vir jou deur hierdie geskrifgedeelte gaan uiteindelik daaroor oor vertroue en oor gehoorsaamheid. Vertrou jy die lewende God wat homself aan Moses geopenbaar het? Die God van Abraham, Isak en Jakob. Die Vader van ons Here Jesus Christus. Die God wat sy Heilige Gees in my en jou harte uitgestort het. Dis ons identiteit. Dis wie ons is. Mense wat deur God aangeraak is, wat ons bekwaamheid nie in onsself vind nie, maar in hom. Mag die Here gee dat ek en jy sal ophou om terug te deins vir geleenthede wat die Here op ons pad bring. Want dit is hoe God werk. God is aan die werk in ander mense se lewens. Ek en jy moet uiteindelik maar net inval by dit wat hy besig is om te doen en saamwerk met dit wat hy reeds besig is om te doen. En rondom my en jou is daar geleenthede waar God dalk besig kan wees om in iemand se lewe te werk. Om iemand se lewe te begin aanraak. En dan is ek en jy bang of huiwerig om met daardie persoon iets te deel. Gaan daar uiteindelik 'n skakel in God se besig wees met daardie mens? Gaan dit uiteindelik verlore deur my en jou ongehoorsaamheid? Kyk, ek stuur jou. Elkeen. Ek stuur jou. Gaan. Gaan en wees die draer van my boodskap. Jy kan maar omkyk, ek is met jou. As jy omkyk, as jy so in daai situasie instap, dan sal jy ontdek, ek is met jou. Amen. Hemelse Vader, ons kom stel onsself maar net vanmôre voor U as U diensknegte en U diensmeisies, met 'n taak en met 'n verantwoordelikheid om 'n verskil te maak in hierdie wêreld. Om U liefde en U genade te kan uitdra, sodat ander mense rondom ons iets kan belewe van wie U is. Dat ander mense ook kan sien dit wat ons sien. 'n God wat liefhet, 'n God wat vergewe, 'n God wat red. Vergewe ons waar ons dikwels geleenthede by ons laat verbygaan. Vergewe ons dat ons nie daaraan dink dat ons elke dag gestuurdes is van die Vader nie. En omdat ons nie eers daaraan dink en bewus is daarvan nie, dat ons daarom ook nie eers ingestel is op geleenthede wat U oor ons pad bring, om U lig uit te dra, om sout te wees in die lewens van mense nie. Wil U gee, o Here, dat hierdie woord wat so herhaaldelik na ons toe kom, nou oor so lang tyd reeds, dat hierdie woord sal deurdring in ons harte. Kyk, ek stuur jou. Jy is my spreekbuis. Jy is my verteenwoordiger. O Here, gee deur U genade dat daardie wete deel sal word van wie ons is. Dat dit deel sal word van ons daaglikse bestaan om te weet, die Here het my gestuur. Gaan en verkondig die woord van Jerusalem, Judea, Samaria en tot aan die uithoeke van die aarde. En kyk, ek is met julle. Gee vir ons die geloof, ook as 'n gemeente, om ook as 'n gemeente U roepstem te beleef, om ook as 'n gemeente ons eie onbekwaamheid te kan raak sien en te kan erken. Maar Here, ons bekwaamheid om doodreg te wees, om dit in U te vind, maak dit ook moontlik vir ons as 'n gemeente in Jesus se naam. Amen.